Spore loop deur ons land, jou spore trap deur ons hart. Jou dreuning laat verklap dat ons nasie weer opstaan. Ruik die varsheid van die grond, hy die diepte van my siel. Oor 'n rukkie van nou staan die koring op die land. Jy's die boer se nuwe vriend en glo my dis verdiend. Met jou dieselsuiwer hart klop jy heeldag aan my deur. Hak 'n drieskar ploeg en jy is gedwee tevree. Vir nog 'n paar jaar sal ek alles vir jou gee. Hoor hoe klop daai valjapie van vroeg tot middernag. Sy wiele sny deur die grond, al loop hy rond en bond. Hoor hoe klop daai valjapie, jy is nie eens moeg. Vroeg sal jy opstaan, laat ons weer kan ontploeg. Wonderlik om hier in die vlaktes by die oop lande net op 'n gepaste manier te begin. Ek wil net graag 'n versie lees in Genesis hoofstuk 26 vers 12. Isak het toe in die land gesaai en daardie jaar 100voudig gewen, want die Here het hom geseën. En die man het groot geword en altyd deur groter geword, totdat hy baie groot was. Hy het troppe kleinvee en beeste gehad en baie bediendes, sodat die Filistyne hom beny het. Nou ek dink, dis seker maar die rede vir hierdie dag. Kyk net die kapitale uitleg wat in hierdie land staan. Ek wonder hoeveel miljoene is dit. As daar tog nie op die ou end wins gemaak word nie, dan sal hierdie dinge mos nie gebeur nie. Ek dink hierdie kapitale uitleg is die moeite werd, want almal stem saam dat op die einde jy jou belegging kan terugkry en nog meer. En dis waarvoor ons almal hier is. As jy nou dink wat verder gebeur, die reën, die bewerking, as ek al kyk hierdie tandimplemente, hoe diep hulle kan ingaan, hoe hulle die grond kan losmaak. As mens dink die saaiproses, as mens dink die versorging daarna, te kyk vir die peste en pla, as ek sien hierdie bespuitingsstelle wat hier is, alles om onkruid te beheer en seker te maak dat die wins daar is en dat ons op die ou end kan voortbestaan en dat alles die moeite werd is. Nou dink net bietjie, dit is so wonderlik om landbouers te wees, om met sulke dinge besig te wees en om vooruit te beplan en klaar te droom, as ek hierdie belegging maak, wat gaan ek hier als terugkry nie? Dis 'n droom vir enige man om so besig te wees met die regte dinge. Ons is by die massiewe trekker demonstrasiedag hier buitekant Ventersburg in die hartjie van die Vrystaat. Dis so 8 kilometer tussen Ventersburg en Kroonstad. Ons gaan kyk hoe die trekkermanne hierdie trekkers bymekaar gaan maak hierso. Soos jy kan sien, die boere is ons toekoms. So ek is baie opgewonde om te sien vandag met feesvoete hoe hierdie groot voete oor hierdie lande gaan loop. Ek kan doen net wat ek wil, met my hoed op my kop ry ek my bakkie deur die dorp. Almal ken my hier, want ek kan mos hard werk. Ek bly in Kleinfontein, ek's diaken in my kerk. My vroutjie is so dierbaar en kook lekker boerekos, maar as ek laat by die huis aankom, dan is die duiwel los. Kinders het respek vir my, want ek is baie kwaai. Ek speel nie concertina. Ons staan hier so by Bossie Relling, hy is die hooforganiseerder van ons massiewe trekkerdag. Bossie, sê vir my van waar af die idee? Man, ons het Ventersburg Boerevereniging. Ons kry elkeen 'n geleentheid om 'n vergadering te reël. Ek wil toe nou nie 'n vergadering reël nie, toe reël ons maar 'n demo. Klein begin, maar soos julle kan sien, baie groter geraak. Ek dink as wat ons almal gedink het dit gaan word. Vleisie en eet biltong, dis gevaar. Die tannies maak die slaaie en die kinders speel bok-bok. Tyd het hier stil gestaan, ek gaan nie vir jou jok. Ons het begin met 'n klein groepie handelaars, meer die bekende name. Soos wat ons uitgebrei het, meer belangstelling gekom. Belangstelling van implementehandelaars, nie net trekkers nie. Dis ouens wat in samewerking met die trekker ouens die implemente doen. So dit is kom hierdie plek so vol lyk, is net implemente en trekkers hierso. Waar ons baie trots op is. Weet wat nou gaan gebeur as jy nie 'n bal vasgryp, raak jou bene vol meel. 1, 2, 3, balke toe! Ek speel my konsertina, maak 'n baie groot lawaai. Die tipe bewerkings wat julle doen? Man, ons het soos in landbou nou lyk, almal neig na meer na 'n tipe van 'n minimum bewerking. Ons is nie no-till area by ons nie, maar ons beweeg oor na 'n minimum bewerking. Die implemente wat ons ook hierso het vandag. Ons het implemente diep korsbrekers. Maar ons het ook die soos wat hulle noem, die strip-till. Hier is verskillende weergawe van die strip-till en ons sal wel vir die mense wys. 1, 2, 3, balke toe! 1, 2, 3, balke toe! 1, 2, 3, balke toe! Yeehaw! Gooi mielies! En ons het spuite ook hierso, die groot self aangedrewe spuite. En dit kom maar alles ook saam met maar jou minimum bewerking. En ek sien die landbou neig na daai kant toe. Kos is bietjie af te bring. Dis kom ons vir die boere vandag hierdie minimum bewerking implemente kom wys. Net na die advertensiebreek gaan ons hierdie spuite van nader af bekyk.